Betroubaarheid in werksverhoudings help almal en jouself floreer. Ons word herinner in Spreuke 20 vers 6. Baie gee te kenne dat hulle getrou is, maar wie kan 'n werklik betroubare mens vind? Dis nogal 'n diep vraag, want in 'n wêreld vol beloftes, sperdatums, digitale oorspoeling word ware betroubaarheid 'n absolute noodsaaklikheid. In die werksituasie werk spanne dikwels oor tydgrense heen. En dis wanneer jy moet vertrou dat die ander persoon wel sy of haar werk doen en dit ook reg doen. So betroubaarheid is die gom wat alles en almal bymekaar hou. Daarom is dit nodig dat elkeen konsekwent doen wat hy of sy beloof of sê, al kos dit ekstra moeite. Navorsing wys dat betroubare gedrag oksitosien in die brein aktiveer, wat samewerking en vertroue versterk. Met ander woorde, jou klein dade van konsekwentheid en betroubaarheid skep 'n biologiese reaksie wat spanwerk letterlik makliker maak. Dink aan 'n eenvoudige voorbeeld. Jy antwoord e-posse binne 24 uur, selfs wanneer jou dag vol is. Hierdie klein herhalende dade vorm 'n reputasie van stabiliteit en vertroue. En mense begin ontspan rondom jou, want hulle weet as sy of hy dit sê, gebeur dit. En so word jy 'n katalisator vir produktiwiteit, vir innovasie en 'n groeiende spanatmosfeer. Prakties beteken dit dat jy in jou volgende vergadering iemand se bydrae erken en daarop opvolg. Dit beteken jy verskyn betyds vir afsprake, vir virtuele oproepe. Dit beteken jy maak minder verskonings en jy maak meer vordering. Want wanneer vertroue so groei, verdwyn mikrobeheer en so begin mense floreer. So begin vandag met een belofte wat jy uitgestel het. Maak dit klaar. Laat betroubaarheid jou handelsmerk word. Dit bou ook bovendien jou eie selfvertroue. Leef geïnspireerd.